Het jy ooit gewonder hoekom almal jou prys, zelfs als jy diep binnen voel dit is dalk nie die waarheid nie? Ontmoet Zhou Yi, een wijze minister uit antieke China. Hij het sy vrou gevra, "Is ek mooier as Xigong?" Sy het gesê, "Beslis, jy is mooier." Sy byvrou en sy gaste het ingestem, met diezelfde hoë lof, maar toe Zhou Yi Xigong self sien, was die waarheid skokkend. Xigong was veel mooier. Zhou Yi het besef dat sy geliefdes hom uit liefde vlei, en sy gaste uit vrees of om voordeel te trek. Hij het hierdie les aan koning Wei van Qi vertel. Die koning het dadelijk beveel dat enigeen wat sy foute uitwijs, beloon zou word. Gauw het die paleis gewoel met raad en kritiek, soos een besige marktplein. Dit is die oorsprong van die spreekwoord, Menting Reuji, wat beteken een plek wat oorloop van mensen en idees. Een ware leier luister naar die waarheid, zelfs als dit ongemakkelijk is.